Nooit gedink nie in my lewe gaan ek in Amerika werk en ek gaan dollars verdien. Nou julle weet seker, julle kan ons nou maar gaan kyk hoeveel werd is 'n $100. En ouens, ek het ook 'n besigheid gehad. Ek het vir jare in my eie land rarig probeer geld maak, goed gedoen. Daar was goeie tye, daar was moeilike tye, ons weet mos nou maar hoe gaan dit, maar daar het net op 'n stadium gekom wat ek net nie meer 'n uitweg gehad het nie. Al opsie vir my was om te kyk na om dollars te verdien. Nou hulle het 'n spreekwoord hier in Amerika wat sê another day, another dollar. En ek het net vandag besef hoe gelukkig ek is om in Amerika te kan werk en dollars te kan verdien en hierdie goed huis toe stuur, want dit help my vrou, dit help my familie en ons kan lewe soos ons gelewe het. Ek moes afskaal, ek moes baie goed verkoop, ek moes ontslaa raak van baie skuld. Maar ouens, ek wil twee websites met julle deel en ek het 'n website opgesit om jou te help, om jou aan die gang te kry. Ek sê nie ek gaan vir jou werk kry nie. Ek sê nie ek garandeer vir jou werk nie. Maar ek wil jou buddy wees om jou te help. En hoe ek jou buddy kan wees is om op my website te gaan kyk, jacques5.com. Ek het 'n 5-stap program wat jy volg, dis verniet, om jou te help om werk in Amerika te kry. Ek het 'n YouTube channel ook waar ek so baie inligting deel, ouens, dat baie ouens werk kry net om na die video's te kyk, net om my raad te volg. Die tweede website is H2A Buddy. Nou H2A Buddy diskrimineer nie. Maak nie saak wie jy is nie. As jy 'n Suid-Afrikaner is en jy voel jy het 'n geleentheid of jy het die skills om in Amerika te werk, gaan registreer op H2A Buddy. H2A Buddy sê nie vir jou jy het nie genoeg skills nie. H2A Buddy sê nie vir jou nee, hulle kan jou nie help nie. Hulle gaan jou help. Hulle help jou. Jy registreer, jy betaal, dis R500 'n jaar. Ouens, weet julle wat, dis nie geld nie. R500, as jy braaivleis hou saam met vriende, is dit R500. As jy iets gaan koop, as jy klere gaan koop, is dit, ek meen, as jy 'n jean en 'n hemp koop, is dit R500. Maar vir R500 op H2A Buddy is jy vir 'n jaar exposed aan boere en agente in Amerika. Ons bemark H2A Buddy onder die boere in Amerika, onder die agente in Amerika en daar lê jou profiel, jy het 'n kans en ek dink dis awesome. Ons support jou ook as jy werk kry in Amerika op H2A Buddy. Dan help ons jou. Ons support jou. As jy moeilikheid het, is ons daar vir jou. So ons is jou buddy of H2A is jou buddy. So ouens, gaan check dit uit en kry die geleentheid om ook dollars te verdien. Kry die geleentheid om geld te maak om vir jou vrou of jou kinders en jou familie te kan sorg. En ek weet daar's baie van julle, daar's so baie van julle wat my kontak, daar's so baie van julle wat vir my sê, "Jacques, ek het daai geleentheid nodig, Jacques, help my." Ouens, en ek kan jou help met inligting, ek kan jou help bietjie met advies, ek kan jou help bietjie met raad. Ek kan nie by almal uitkom nie, dis vir my onmoontlik, ek probeer, maar ek is daar op my YouTube, ek is daar op video's, ek is daar op my website. Join my newsletter. Ek stuur elke maand 'n nuusbrief uit en daar deel ek werksgeleenthede, ek deel opportunities wat ek sien en ek deel my experience sodat jy die waarheid kan weet wat in Amerika aangaan. Dis nie maklik nie. Is dit moeilik in Amerika? Natuurlik. Jy is ver van die huis af, jy's ver van jou mense af, jy's ver van jou kultuur af, maar ons doen dit om die dollar te verdien, om my leefstyl te kan leef wat ek wil leef in Suid-Afrika en om my skuld af te betaal. Want daar is vir baie mense net nie werk in Suid-Afrika nie. Dis sad, maar ek dink daar's baie geleenthede in Amerika. Ek sien dit elke dag. Oral waar jy gaan is werk. Ouens, dis scary hoe baie werk hier is. Hier's geleenthede om elke hoek en draai. Oral is by 'n plek is 'n bord op "now hiring" en die rates wat hulle betaal oral waar jy gaan. So expose jouself. Sit jou profile op. Kry jou gesig, kry jou inligting daar buite sodat iemand jou kan raak sien, sodat jy die geleentheid kan kry. So ouens, check dit uit. Dankie vir almal wat my follow. Dankie vir al julle support en julle moet 'n awesome dag hê. En onthou net, today only happens once. Make it amazing.